Andre, jy lyk glad nie vir my soos 'n goeie sakeman met baie geld nie. Wys ons 'n bietjie jou bankrekening. Dan sal ons jou glo dat jy goeie aanlyn besigheid doen. En weet jy wat, ek kan my bankrekening vir jou wys en daar mag dalk vrek baie geld in wees. Maar weet jy wat? Wie sê ek het dit met die Legacy Builder program gemaak? Wie sê ek het dit nie met die lotto gewen nie? Wie sê daai paar miljoen plus wat jy dalk daar sien, is nie gewen met die lotto of gemaak met enigiets anders of ek het dit dalk geërf nie. Ek wil vir jou sê, jy is heeltemal reg, man. Ek is nie 'n crackshot besigheidsman nie. Ek doen hierdie vir 'n side hustle. Ek het nog nie 'n miljoen rand gemaak nie. Ek maak nie 100 000 rand 'n maand nie. Ek maak ook nie 50 000 rand 'n maand. My gemiddelde inkomste op 'n maand wissel tussen 7 en 16 000 rand 'n maand ekstra met hierdie aanlyn besigheid. En weet jy wat, dis 7 000 rand tot 16 000 rand wat ek nie gehad het nie. Dis ekstra. Ek kan daarmee maak net wat ek wil. Dis die voordeel van 'n side hustle. Ek het 'n ander inkomste en ek geniet wat ek doen. Maar hierdie is ekstra. Nou sê vir my, kan jy nie doen met iets ekstra nie? Jy het nie iets ekstra nodig nie. Jy hoef nie die volgende Harry Oppenheimer te wees of die volgende Elon Musk nie. Maar sal jy nie kan doen met 'n bietjie ekstra geld nie? As jy wil weet hoe, skryf vir my wys my in die comments of WhatsApp my met die woorde wys my. My nommer is langs my naam in die bios of op my profiel. WhatsApp my en ek stuur vir jou al die inligting.